Vriende, baie welkom terug by ons program Ontmoetings met Jesus. Ons is in reeks 17 van ons program. Kan jy dit oorvertel? En die Here het ons gedra en ons is so dankbaar vir die platform van Kruiskyk TV. En soos jy inskakel op die TV-kanaal of op YouTube of op Facebook en selfs 'n nuwe platform wat binnekort bekendgestel gaan word. Ons is dankbaar daarvoor dat die woord van die Here so wyd versprei word. Ons is ook dankbaar aan hulle wat dit moontlik maak om hierdie program te kan uitsaai. En daarom mag die Here se seën en sy glimlag altyd rus op dit, op die bediening van sy woord. Ons lees in hierdie oomblik die woord van die Here uit Hebreërs 11, vanaf vers 1 tot en met vers 6. Baie bekende gedeelte, die opskrif sê, wat is geloof? Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Ek dink die ou vertaling sê so pragtig, geloof dan is 'n vaste vertrou in die dinge wat ons hoop, 'n bewys van dit ons nie kan sien nie. Dan sê vers 2, dit is immers van wie hulle geloof, dat daar oor die mense van die oudheid met soveel lof getuig is. Omdat ons glo, weet ons dat die wêreld deur die woord van God geskep is. Die sigbare dinge het dus nie ontstaan uit iets wat ons sien nie. En omdat Abel geglo het, het hy 'n beter offer aan God gebring as Kain. Vanweë Abel se geloof het hy van God 'n bevestiging ontvang dat hy opregte man is. Want God het sy offers aangeneem en deur dieselfde geloof spreek hy nou nog, al is hy reeds dood. En omdat Henog geglo het, is hy weggeneem sonder dat hy gesterf het, en hy was nêrens te vind nie, omdat God hom weggeneem het. Deur die geloof, en daarom God hom weggeneem het, van hom word getuig dat hy, voordat hy weggeneem is, geleef het, soos God het wou. En dan die laaste vers, as 'n mens nie glo nie, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. Wie tot God nader moet glo dat hy bestaan en dat hy die wat hom soek beloon. Dit is die woord van die Here. Ek gaan nie regtig uitdaag om die res van die gedeelte ook te lees en so 'n bietjie meer te verstaan wat het gebeur in die Bybelse tyd en waarvan Hebreërs spesifiek praat oor al die ander persone wat se geloof hulle gedra en versterk het. Kom ons bid saam en ons vra die Here se seën op die bediening van sy woord. Here, U is so goed vir ons. Sonder U kan ons niks doen nie. En Here, selfs in hierdie moeilike tyd van grendeltyd, Here, wanneer ons mekaar pastoraal bedien, is die gebed van ons hart dat U ons nooit sal begewe en ons nooit sal verlaat nie. Here, want as U ons moet verlaat, wat sal van ons word? En daarom, Heilige Gees van God, kom staan by ons. Kom maak ons harte warm in hierdie oomblik. Laat ons U teenwoordigheid net tasbaar ervaar met die bediening van die woord. Sien hierdie platform, Here, waar U woord verkondig word, waar dit wêreldwyd kan gaan. En mense wat dalk nooit met liefde en respek hulle voet in 'n kerk sou kon sit, hierdie geklank van die woord kan hoor en tot inkeer kan kom. Seën ons saam wees in Jesus naam. Amen. Ek het in die vorige program vir u genoem dat my benadering is pastoraal en daarom probeer ek aanspreek die dinge waarmee die alledaagse mens elke dag worstel. Ja, vriende, ek het die vermoë seker om baie diep en teologies te kan preek, maar dan mis ek dit waarmee mense elke dag worstel. Daarom sal jy altyd twee goedjies hoor. Jy sal altyd 'n woord van bemoediging hoor, maar jy sal ook 'n woord van uitdaging hoor. Dit help jy, ons praat mekaar net mooi en ons smeer dit mooi salfies, maar mense beweeg nie in hulle verhouding met Jesus nie. En daarom, ons gaan mooi praat met mekaar, maar daar gaan tye wees wanneer ons gaan hard inklim, wanneer die woord van die Here hard met ons moet praat, sodat dit ons bring by 'n plek van genesing, heling en verheldering, maar ook in ons verhouding met hom sal groei, 'n persoonlike verhouding, en Jesus kies in ons lewe as verlosser en saligmaker. Ons tema in hierdie tyd, wanneer geloof nie genoeg is nie. Wanneer my geloof nie genoeg is nie. Hebreërs verduidelik vir ons so pragtig, geloof dan is 'n vaste vertroue in die dinge wat ons hoop, 'n bewys van dit wat ons nie kan sien nie.
En weet jy nie, in hierdie tyd ons nou lewe, het mense se geloof so 'n bietjie gewankel. Baie mense sal vir jou sê, gaan dit gebeur? Gaan die Here regtig vir ons deurkom? So, ek sê nou vir in hierdie oomblik, geloof is daai vaste vertroue. En die vraag is, as ons kyk na ons tema, wanneer geloof nie genoeg is nie, wat gebeur as die vaste vertroue nie meer so vas is nie? Wat gebeur as ek geglo het, het my nêrens gebring nie? Wat gebeur as ek geglo het en die Here vertrou het en het my teleurgestel? Weet jy, daar is so baie mense wat ek elke dag mee in kontak kom of wat ek baie keer sien. En jy hoor, as jy vir hulle vra en hulle praat, dan kan jy hoor die twyfel. Jy kan hoor daar's 'n teruggetrokkenheid in hulle geloofslewe. Dis asof hulle begin wonder, gaan die Here, wil die Here of wil die Here nie? Wat gebeur as ek selfs begin twyfel in God se woord? En baie keer is dit baie moeilik vir ons om oor hierdie goed te gesels. Want daar is sekere dinge waarvoor ons die Here voor vertrou het, en dit het gebeur nie. En ons geloofslewe het 'n knou gekry. Daai vaste vertroue het sy grip verloor. Wat gebeur as Psalm 43 se woorde selfs waar word? Wat sê, waarom verstoot U my dan? Waarom moet ek rondgaan in rou gewaad deur die vyand se verdrukking? Wanneer jy dit werklik ervaar, sê die psalmis, Here, stuur die lig en die heil, sodat ek weer kan sien, sodat ek weer kan glo, want dit voel in hierdie oomblik van my lewe, asof het donker geword het. Is dit nie wat soms en met baie van ons gebeur nie? Ons geloof laat ons in die steek. En soms is dit seker maklik om nie te glo nie. En nou baie moeilik nou sê, nie verkeerd hoor nie. Dit is soms makliker om nie te glo nie, sodat wanneer dinge nie gebeur soos ons gehoop het nie, dan is dit maklik om te kan sê, kan julle sien? Mens moet nie jou hart op iets sit nie. Jy doen aansoek vir 'n werk en jy vertrou die Here daarvoor. Jy glo, you name it and you claim it, dit gaan myne wees. En hulle nooi jou nie vir 'n onderhoud nie, maar hulle stel iemand anders aan. Jy doen aansoek vir 'n verband by 'n bank en jy vertrou God om jou te help, dat dit goedgekeur sal word. En dit word afgekeur. Jy vertrou die Here dat jou geliefde kind of man of vrou wat nou in hierdie moeilike tyd van COVID dalk siek lê, Here, U is die groot geneesheer. U kan doen wat geen mens kan doen nie. En jou kind sterf. En 'n ma en 'n pa se geloofslewe stort in duie. Mense wat by 'n siekbed staan en bid en glo, en die teenoorgestelde gebeur, die broodwinner, die anker in die familie, word deur die hand van die dood weggeneem. Jy staan dalk by 'n tweede en 'n derde familielid se lewe, se siekbed, en jy sê, Here, asseblief, nie weer nie. En daai persoon sterf ook. Kan jy sien, in tye van krisis word ons geloofsbande op sy styfste getrek. Baie keer breek het. Baie keer laat het ons in die steek. Here, ons het dan geglo. Ons het dan so mooi gevra dat hierdie lewe moet spaar. En hoekom ek met hier spesifiek oor praat, is omdat daar so baie mense het ophou bid, want hulle is kwaad vir God. So baie mense het begin om nie meer of kerk by te woon, of in 'n verhouding met die Here te werk nie. Want God is nie 'n God wat omgee nie. God het sy rug op ons gedraai. Waarom verstoot U my dan? Waarom moet ek rondgaan in rou gewaad deur die vyand se verdrukking? En die vraag wat ek met u wil los is, wat doen sulke dinge aan jou geloof, wanneer jou geloofslewe in mekaar sak? Jy begin twyfel, soos ek reeds genoem het, jy begin twyfel of God regtig in staat is om jou te help, of selfs te wil help. En glo my, ons as mens het niks nodig om te begin twyfel nie. As dinge net nie so gaan soos jy wil hê dit moet gaan nie, dan begin twyfel ons. Nee, dit gaan nie werk nie. Nee, dis nie die Here se wil nie. Dis nie die Here se plan nie. Ons is negatief baie keer in alles wat ons doen. Ons hou tog so van die woorde. As dit dinge uitgewerk het nie, kan jy nou sien. Ek het julle mos gesê, dit sal nie werk nie. Terwyl die res van die groep geglo het, dit sal nie werk, dit sal werk. En daarom sê ek, dit is soms makliker om nie te glo nie. Want as dinge verkeerd gaan en skeefloop,
of ons nie sleg te voel. Nee, ek het geweet, dit sal nie gebeur nie. Ek het geweet, hierdie ding gaan nie reg uitkom nie. So wat gebeur, wanneer jou geloof jou in die steek laat? Wanneer die vaste vertroue nie meer so vas is nie. Ek wil reg vir julle sê dat, ek het al na baie mense geluister, en ek self ook, jy probeer verduidelik, hoekom? Jy probeer verduidelik, hoekom dit gebeur het. Die Here weet die beste. Die Here se weë is nie ons weë nie. Jy voel onseker, want wie sê dit gaan nie weer gebeur nie? Jy begin twyfel. Dalk wil die Here nie hê ons moet 'n ander huis of 'n nuwe kar het nie. Jy begin ook wonder of jy nie dalk self iets moet doen nie. Ek het nou gebid, ek het die Here vertrou, maar dit gebeur nou nie. Miskien moet ek self inspring en dit begin doen. Miskien moet ek goed maar luister die Here se hande uithaal, want lyk my hy vat te lank of hy sukkel bietjie. So dan die Here verwag ook dat ons ook iets moet doen. En kan jy sien hoe ons in ons geloofslewe dan verward raak? Wag ek op die Here? Of help ek die Here? Of doen ek dit sommer self? Want die mense sê ook dan tog God help hulle wat hulle self help. Dan kan jy sien die verwarring wat daar ontstaan in ons geloofslewens. Ek het die Here vertrou vir iets. En as ek hom vertrou het vir iets, dan is hy vertroue so vas dat ek dit in sy hande los. Maar dit lyk my, as dit nie gebeur het, dan wil ek dit gaan haal en self begin regmaak. En dan gebeur die ergste, wanneer jy die Here vir iets vertrou het, en hy vertroue was so vas, dan kry iemand die werk wat heeltemal van die pad af is. Die een kan nie sy werk doen nie. Die een weet nie hoe om die werk te doen nie. En dan is jy heeltemal verward. Of, soos Psalm 73 sê, wat ek laas keer oor gepreek het, wanneer jy na die goddelose kyk, en jy sien hoe voorspoedig hulle is, dan wonder jy, Here, is my lewe dan verkeerd? Waar het ek dan verkeerd gegaan? Ek vertrou hy dan. Maar hulle kry dit. Hulle is voorspoedig. En die vyand kan dit so maklik gebruik om daai geloofsvaste vertroue te knip wat ons met God het. En sê, nee man, kyk daar, die Here gaan nie vir jou deurkom nie. Die Here gaan nie die ou gesond maak nie. Die Here gaan nie sy woord gestand doen nie. En dan kom ons by woorde wat ons baie keer versigtig moet sê. Ag, dit help nie om te glo nie. Dit help nie om te bid nie, want die Here gee tog nie om nie. Dit help nie om op die Here te vertrou nie. En kan jy sien wat gebeur dan? Dit laat ons sit in sak en as op moedverlore se vlakte. Dan kom so 'n donkerheid oor ons, want dit wat ons geglo het, en in hom wat ons geglo het ons nou teleurgestel. Maar ek wil die boodskap ook swaai. Jesus sê vir sy disippels, omdat hy geweet het, daar gaan sulke tye kom, my liewe vriende, wanneer ons geloof nie genoeg gaan wees nie. Wanneer ons geloof tot die uiterste getoets gaan word. Hy sê in Lukas 22 vers 31 tot 32, Simon, Simon, kyk, die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif. En dis met die pragtigste skrif in die woord. Maar ek het vir julle gebid dat julle geloof nie sal ophou nie. Hoe bly jy glo as die skrif teen die muur is? Hoe bly jy glo as alles en almal teen jou draai? Hoe bly jy glo as die bank die huis terugneem? Hoe bly jy glo as jy sien hoe mense die meubels uitdra en jy word nog met 'n sambok geslaan omdat jy weerstand bied? Hoe bly jy glo as jy besig is om te vergaan en wil uitroep, Here, gee U dan nie om dat ons vergaan nie? Hoe bly jy glo as die Satan dit reg kry om jou soos koring te sif? En daarom, liewe vriende, geloof teenoor twyfel. Jou geloof is net so sterk tot die oomblik jy begin twyfel. Die oomblik jy begin twyfel, verkrummel jou geloofslewe en jy begin iets anders glo en die duiwel sif jou solid. Jy moet weer dokter toe gaan vir 'n opvolgondersoek. En jy glo dat God is die groot geneesheer wat vandag nog steeds in staat is om genesing te bring. As die Here ander kan genees, dan kan hy my genees. Jy was so seker, die Here sal jou deurdra, jy sal die werk kry, die kanker, die siekte, toestand.
sal nie so erg wees nie. Jy bid voor die tyd en jy vra selfs vir gebed, dan gebeur die teenoorgestelde. Alles waarvoor jy gehoop het, verkrummel in een oomblik. En die vraag begin, hoekom? Ek het so gehoop dit sal uitwerk. Kyk nou, wat het gebeur. En vriende, teleurstelling knou ons geloof. Dit breek ons moed. Dit laat ons verlate voel. Maar, nou moet jy baie mooi luister, geloof is nie vir goeie tye nie. Dit is steeds vir die slegste, dit is reeds vir die slegste tye. Dit is maklik om te glo as dit goed gaan. Geloof is bedoel vir die slegte tye. Dit is maklik om te glo as die koskassies vol is. Dit is maklik om te glo as die inkomste die uitgawes oortref. Dit is maklik om te glo as jou kinders gesond is en dit gaan goed by die werk. Wat as dit alles verander? Hoe glo ek dan? Hoe glo ek as ek op die water loop en die golwe kom en dan sink? Dit lyk asof geloof bedoel is vir tye wanneer dit reeds donker is. Die lied sê dan reeds, smile when your heart is aching, smile when your heart is breaking, smile where there is clouds in the sky. Omdat ons weet, omdat ons geloof so trou het, dat môre sal die son weer skyn, en hy in wie ons glo, het die wêreld in sy hande. Dit is reeds in hierdie tye van ongeloof, dat die Satan probeer om sy houvas in ons lewens te kry. Maar my liewe vriende, is ook in hierdie tye, wanneer God ons moet herinner, en ons God moet herinner, aan die woorde, Here, bid vir my, dat my geloof nie sal ophou nie. Dit is so bitter moeilik, Here, om te glo. Dra my, as dit te moeilik is om te glo. Help my om te bly glo, al het ek nie rede om te glo nie. Ek dink in elk geval, dit is in tye wanneer God die naaste aan ons is, alhoewel het soms voel asof hy die verste is. Daniël in die leeukuil, hongerleeu geloof het hy gehad. Sadrag, Mesach, Abednego in die warm vuuroond, verterende vlamme geloof, het hulle in daai oomblik gehad. Hulle het geglo dat hulle God is in staat om hulle teen hierdie verterende vlamme te beskerm. Die disippels op die boot wat vergaan, Elisa onder die besembos. En daarom, wanneer geloof nie genoeg is nie, moet ons God vra om ons te dra, sodat Satan ons nie kan beroof en sieleskade aandoen nie. Verder moet ons God bewus maak van sy beloftes en daarop staan. Die lied sê so pragtig, I'm standing on the promises of Christ my King. My liewe vriend, as jy nie daarop kan staan nie, man, dan lê daarop. En as jy nie kan lê daarop, dan hang jy vir lewe en dood. Want die God is nog steeds in staat om deur te kom. As ons afsluit, ons het besef dat geloof soms nie genoeg is nie. In my eie lewe het die Here vir goed vertrou. En dit noodwendig gebeur nie. Omdat ons gekonfronteer word die dinge waaroor ons soms geen beheer oor het nie. En daar is ongelukkig nie 'n wenresep nie. Daar is nie 'n resep, as ek 10 keer 'n dag bid en ek maak so en so en so, dan gaan alles werk nie. Dinge gebeur nie altyd soos ons dit wil hê nie. En baie keer sê ek vir daar's geen quick fix vir ongeloof nie, maar wat ons wel vir mekaar kan sê, as ons besig is om weg te sink in ons ongeloof, moet ons soos 'n Petrus van ouds uitroep, Here, red my. En die Here se arm is nie te kort nie, en sy oor is nie te swaar om te hoor, en deur te kom vir ons nie. Geloof dan is 'n vaste vertroue in die dinge wat ons hoop, 'n bewys van dit wat ons nie kan sien nie. My liewe vriend, wat ook al in die lewe gebeur, mag ons geloof behou. Mag ons, soos Jesus vir sy disippels gebid het, ek het vir julle gebid, dat julle geloof nie sal ophou nie, dat ons geloof sal oorgaan in aanskoue, dat die Here vir ons sal deurkom op 'n pragtige manier, en as hy nie in hierdie lewe vir ons deurkom, soos Paulus skryf, as ons dit in hierdie lewe op Christus hoop, is ons die elendigste van alle mense, maar mag ons geloof ons deur al die krisisse vat, selfs na die beloofde land, die plek wat Jesus vir ons voorberei het. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie
dat daar kom tye wanneer ons geloof knak, wanneer ons geloof nie meer goed genoeg en sterk genoeg is nie. Maar Here, wil U so langs ons kom staan? Wil U ons kom lig? Wil U ons arms omhoog kom hou? En sê, Here, dit is swaar, dit is moeilik soms. Maar wil U ook vir ons bid, dat ons geloof nie sal ophou nie. In Jesus naam. Amen. Vriende, mooi loop, vrede en Jesus liefde. Totsiens.